don't sleep. Good morning, we are on the farm Egerton with Army Fenta. You shot a beautiful mountain reed buck yesterday. We're going to see if we can make one of your dreams come alive today, and that's to hunt a beautiful sable bull here in the poppies. Good, looking forward to it. Nice and fresh out here this morning. I think the wind is playing in our favour for a change. So let me follow you, let's go and see what's out there. Vroeg in die veld in. Ons het geweet in watter rigting om te stap, ons stap agter hulle aan. Ons die wind in ag geneem, ons regs omgestap tot bo 'n koppie in. Mooi uitsig gekry op hulle, daar het ons in die bome gestaan, ons moes gesit en wag tot hulle uitkom. My skoot gegee so hier by 280 meter rond en ek kon 'n skoot van reg van voor af gekry. Het hom ingekry, bok het mooi gespring en verder afgehardloop. Ons is toe agter die bok aan. Ons het 'n geleentheid gekry en het ons mooi reguit gestaan. Van die kant af, mooi tweede skoot gekry op die blad. Reg deur, die bok het basies geval. Fantastiese ervaring.